S'ochtends voor ons gaan sak, staan ons eers in die Moslim Cafe. Kry eens koffie of slap chips of 'n pakkie entjies van Nekkie. Of om net hy mooi Moslim Gozi te sien en is sy nie smeffie. Daar word die stories van die flitsese gangs en wie is hy getreffie. Hai hula ha, ach hy is gesteek, die een met die kleffie. Die gangs het mekaar met die messe en die flitsige geja. Ach het in die middel gekom toes het nacht met pa. Hy was gekap, gestik, gekap sonder om te vraag. Vir uur het hy daar geleed dat hy die eers vir sy familie gepla. God dank van al die jare se gebeurs, nou is hulle vir altyd ontsla. Hoe kan jy so sê? Dit was die verkeerde Aggie gewees. Hulle was agter Aggie Boesman, nou kan Aggie Mohammed nie lees. Aggie Mohammed het die kleffie en Aggie Boesman het die plat neus. Aggie Boesman was wanted en Aggie Mohammed word vir ewig gekneus. Wat die een was wanted by die gangs of was het vir die vlees? Die Mohammedse klef het alle vroumense in die flitse getoor. Die ouwens was naar, al staan hulle om die hoek en sing in die koor. Aggie Boesman sing vals, Aggie Mohammed sing tenor. Met sy stem en klefie draai vroumense om hom en soek skoor. Daar lê hy nou, hulle het die verkeerde Aggie vermoor. Daar skree die baas met hulle hoede, kom werk! Die mooie Moslim Gozi smile vir my, sy het my gemerk. Nuwe werksdag het begin en die stories het geëindig in die kerk. Die koffie is leeg en nuwe aardappels word in die olie versterk. Wie gaan nou vir Aggie met die koffie se kinders werk? Arme Aggie, arme kinders, arme oos, hulle het die verkeerde Aggie gesteek.